Die padda wil baklei met 'n nooi in die vlei. Dis omdat hy 'n kind van vry, te dom was hy. Ai om, ai om, ai ai. Hy vra toe kabouter om sy byltjie te leen. Kabouter vra: "Waar gaan jy heen? Jy kan nie sê jy gaan er nêrens heen. As jy my byltjie leen, dan gaan ek saam daarheen." Ai om, ai om, ah. Die padda wou ook baklei en kon nie 'n byltjie kry. Die vuurvliegie wou nie saam vliegie, nou het hy nie 'n byltjie. En heringbytjie wil nie sy angel afgee nie. Die padda het toe later leef hy daar by sy nooi se vlei, want sy het hom kom kry, vlei toe gevat en vasgevat, vasgevat. Ai, ai, om reg vir haar en skoon. Ja, sy het hom verlei en geleer om haar eers te vlei. Vlei haar eers, vlei haar eers in haar vlei. Ook moes toestemming by haar pa kry, maar 'n opsit kon hy nooit nie kry. Geen elektrisiteit, geen lig, heel ontstig, is hy toe daar weg. Aha.